Welkom, lyk dit. Goed en jy, Choopie? Nee, wat doodstil. Nee, mooi man, mooi man. Hallo. Okay, Fuchs, nee. Ek dink ons almal ken Fuchs net van die naam is so bekend, maar ons het nie 'n clue wie is Fuchs nie. Wie is Fuchs? Fuchs smeermiddels. Wel, nou in Suid-Afrika, maar ons is 'n wêreldwye maatskappy. Kom van Germany af. Van die 1930s af familiebesigheid, grootste independent oliemaatskappy in die wêreld. Nog steeds besit deur die familie, ja. Yes, direk. En Ja. uit Duitsland uit. Uit Duitsland uit, ja. Dis 'n riskie waar deel van die kwaliteit vandaan kom, né? Nee, definitief baie van hierdie Duitse motors wat jy ry, hulle word volgemaak van die begin af sommer met 'n Fuchs olie. Nou, vertel my gou net, wanneer dit kom by julle olie wat julle maak ensovoort, wat is julle uitgangspunt rondom dit? In verband met wat? Ekskuus. Kwaliteit of in terme van, kom ons sê julle kyk na die werking in die engines, daai tipe van goed. Wat sê, hoekom sê jy vandag vir my ek moet Fuchs in my trekker gooi? Want die mense wat die engines vervaardig, vertrou vir Fuchs. Ons werk baie na aan hulle en ons gaan doen die ergste toetse saam met hulle om seker te maak dat die regte olie in daai engines ingaan. Hulle het baie streng standaarde wat jy dan 'n goedkeuring by hierdie vervaardigers kry en ons het daai goedkeurings. Ek hoor wat jy sê. So julle, want julle is al ouer basies as olie homself. Daarom nou nie, maar ja. Luister hierso, okay. Wat ek gou by jou wil weet, want ons sit met 'n mengsel van trekkers op die plaas, nuwe goed, ou goed ensovoorts. En 15, 20 jaar terug, mooi ding, is al te lank in die game. Toe het hierdie Universal olies begin op die mark kom. Korrek. En die uitgangspunt van ons kant af is maklik. Ek het nou net een kant olie, so ek weet hulle gaan nie die verkeerde olie in die verkeerde gat gooi nie. Dis korrek. Nee. Maar nou voel dit vir my dis soos 'n middle distance runner dat jy nou hier in 'n sprint inskryf of in 'n marathon. Hy gaan nou raai doen, maar hy gaan nou nie die sprint wen nie en hy gaan ook nie die marathon wen nie, maar hy gaan dit maak. Nee. Ja. Is dit nie dieselfde tipe effek? Moet ek nie maar fokus op spesialiteitsolie in elke applikasie te gebruik nie? Nee. So baie van jou ouer modeltrekkers doen werk nog steeds op 'n multifunksionele olie wat op daai stadium die stou is. So die stou is dan nou vir jou engine en vir jou radkas en vir die hele hidroliese stelsel ensovoorts. Maar die nuwe trekkers, meeste van hulle kom uit met verskillende kompartemente, wat jy 'n kompartement het vir jou engine en dan het jy 'n kompartement waar jy 'n Otto ingooi wat 'n universele olie is. Ja. En daai is dan nou vir jou hidroliese stelsel en vir jou radkas, maar dis apart van jou engine af. Maar so hulle twee kan saamwerk. Ja, hulle twee werk hier saam, maar is in verskillende kompartemente. Jou engine hardloop op sy eie olie. Dit is korrek. Ek hoor jou. So dan is dit okay, right, want ek neem aan jou temperature is baie hoër. Dit is baie, ja, kyk, die tegnologie wat die trekkers vandag mee gebou word en die motors, soos wat dit vorder, die tolerances is kleiner, die olie moet harder werk, jou trekker werk harder. Ek meen, sy implemente wat hy trek word al hoe groter. So op daai stadium moet ons 'n goeie engine olie in hê wat die werk kan doen en dan die radkasolies met die regte additives wat dan daai gedeelte kan doen. En okay. Nou gooi ek julle olie in, né? Nee? En dan het ek my trekker gediens, dan het ek julle koelolie ingegooi, dan gaan die engine. Bye bye. Tata hasie, né? So jy het vir my swak olie gegee. Hoe maak ons nou hierso? Nou gaan ons 'n bietjie beklei. Jy los daai trekker net daar en jy kontak vir ons, net daar. Ja. Ons het tegniese spanne, wat dan gaan uitkom. Hulle gaan vir jou die olie kom toets. Hulle gaan vir jou kyk wat het gebeur. Partykeer wat gebeur is, as daar failures soos dit is, dan is dit dalk die proses wat gebruik was toe hulle die trekker gediens het wat dalk verkeerd was. Daar dalk stof ingekom, jy weet nooit. As dit die olie sou wees en dit is 'n OEM approved olie, dan gaan Fuchs saam met jou staan by jou OEM en ons gaan kyk wat ons kan doen om daai engine vir jou te vervang. As Fuchs daai ding gerekommend het vir jou en daai olie het gegaan en dit is die olie se skuld dat die engine gegaan het, dan gaan Fuchs daai motor vervang. So julle staan agter julle. Ons staan agter ons olie 120%. Ek hou van daai plan. Right. Okay. Nou, hier by Nampo waar julle nou is, ek soos ek verstaan, julle het 'n paar spesiale aanbiedinge, maar julle goed nie net beperk tot die nie. Julle het 'n paar promosies wat ek operasies, verskillende takke en daai goeders hardloop. Vertel my 'n bietjie meer van dit. Ja, ons het tans in jou naaste koöperasie, as jy Fuchs koop, jy koop 10, 20 liters of een drom, dan kry jy Fuchs baadjie verniet. Julle gaan weer olie swaai soos in die ou dae, nee. Ja, dit is korrek. Dit is korrek. Ja, en nog iets wat ons aanbied is jy skakel ons en ons kom uit en ons kom kyk na jou hele vloot. Ons kom kyk na jou werkswinkels, ons kom kyk na wat jy doen op jou plaas of tot by jou trokke of tot by jou geelmasjiene. Ons kom kyk wat maak jy daarso en ons gee vir jou professionele advies hoe om vir jou koste te bespaar, rasionaliseer al jou olies, maak seker jy gebruik die regte goed op die regte plek. Wat jy wil sê is julle kom doen amper 'n tipe van 'n bemestingsaanbeveling, maar vir olie op al my goed. Korrek. En dan hou ons daai masjien van jou laat hy nog langer loop. Uitstekend. Rokke, dankie baie.